Daar's kop hy. Daar's kop hy lê. Ja, bly in. Ek wou sê hy het geval, maar ek sien hom toe nou nie. Ja. Is dit hom weer raak? Is dit? Die beest het lamp. Nee, maar nou sien hy het kop terug. Ja, hy deur sy nek hier bo deur. High five. High five. Ja, maar ik kan.